Ons visie: Jesaja 60 vers 1 tot 3 en Jesaja 61 vers 1 tot 3. Ons is 'n lig vir die nasies wat God verheerlik, verlossing vir almal, troos, genesing en herstel. Ons missie: Efesiërs 4 vers 11 tot 12. Die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Ons strategie: Matteus 28 vers 19. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons waardes: God, groei in jou verhouding met God. Mekaar, groei in jou verhouding met ander. Die wêreld, dien saam met ander. 2024 se tema is die jaar van hoop. Hier is 5 stappe van groei wat jy kan volg om jou geestelike lewe 'n hups toe te gee. Stap 1: hartpunt. Stap 2: koneksie. Stap 3: volg. Stap 4: ontdek. En stap 5: dien. Goeiemôre gemeente. Kom ons staan. En sing saam met ons hierdie lied vanoggend. Hi that you are mindful of me. That you hear me. Come on. When I call. Kom ons staan by mekaar vanoggend. Is it true that you are thinking of me? How you love me, it's amazing. Who am I that you are mindful of me, that you hear me when I call? Is it true? Is it true that you are thinking of me? How you love me. Sing it out now, sing, I am a friend.
wakker vanoggend. Kom ons loop die naam van die Here Jesus vanoggend. Halleluja. Kom ons sing God Almighty. Sing God Almighty, God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Sing it out now, sing God Almighty, God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Come on, sing it up. Julle, gaan dit goed met julle? Is julle wakker? Glo julle, julle is 'n vriend van Christus? Sê dit vir die ou bietjie langs jou, I am a friend of God. Nou sê. Flam for kids, se visie is om kinders te lei en te leer in die woord van God. Hulle liefde hê deur woorde en dade, sodat hulle God se teenwoordigheid beleef. Afhanklik van hom leef en hulle geloof uitleef in die gemeente en die wêreld. Het jy geweet, daar's reëls by Flamvat Kids? Hoekom is daar reëls by Flamvat Kids? Sodat al die maatjies en mamma en pappa presies weet wat om te doen. Byvoorbeeld, al die nuwe maatjies moet geregistreer word sodat die tannie en oom weet wie hulle is en ook dat hulle die regte mamma en pappa saam kan gaan huis toe. Al die kids moet ook ingeteken word hoe by die kinderkerk lokaal deur 'n ouer. Die ouer sal dan 'n sticker ontvang. Dieselfde ouer moet die kind weer na die diens bokom haal en die sticker by die posbus intekenstasie
gooi. Sjoe, in tekenstasie gooi. Dis baie inligting, jong. Baie, maar raai wat? In plaas van om jou tablet en selfoon te bring, moet jy jou Bybel saambring. Jy! Dis 'n goeie plan en ek het gehoor, as jy jou Bybel bring, kry jy 'n sticker, sodat ons al die kinders kan aanmoedig om hulle Bybels te bring. Ek vlieg sommer nou daarheen. Kom ons gaan! Katrientjie, die kinderkerk het begin. O, ouma, ek kan nie wag nie, maar ek hoor daar's verskillende groepe by die kinderkerk. Hoe gaan ek weet wat se een is die regte een? Ai my liefie kind, so daar's twee groepe, die 3 tot 6 jarige ouderdom. Dis ek. Ons noem hulle die chokkers. Dis ek, ouma, dis ek. Ja, Katrientjie. Maar hulle moet net van die doeke af wees. Sjoe, dankie tog, jy's van die doeke af. Ek's heeltemal gepotie trein, ouma. Yes, dis goeie nuus. Die 7 tot 13-jariges kan ook kinderkerk toe kom. Maar ouma, wat van as hulle ouer as 13 is? Wat dan? Dan gaan hulle na Connect toe. Op 'n Sondagoggend in die Lapa. Oh, sjoe, ouma, ek geniet kinderkerk so baie. Ek kan nie wag dat ek eendag ook 'n Connect Kid kan wees nie. Ja, nee my liefie, maar ouma dink ek moet dalk bietjie saam met jou kinderkerk toe kom, want ouers is welkom. Ouma, ek weet julle is welkom, maar ek gaan bietjie skroom kry vir ouma. Jou knie kan nie meer so buig soos ons sit by die chokkers nie. Ok my liefie, maar ek weet dat die ouers wel daar kan wees, maar die kinderkerk begin nou en as enige iemand enige inligting nodig het, kan hulle vir Tannie Marlindi bel. Maar ouma, dit is nou amper vakansie. Wat gaan dan gebeur van die kinderkerk? Kinderkerk gaan nog steeds aan in die vakansie. Ek sien ouma, dis in die vakansies oop, maar net oor lang naweke gesluit. Sjoe, daarom kan ek dan die kerk geniet. Oh, ek kan nie wag om 'n chokker te wees nie. Sien julle by die kinderkerk elke Sondagoggend. Vir hoope pret en plesier. Joepie! Kom Katrientjie, die kerk gaan begin. Okay, ek gaan laat wees. Ek kom. Ek is 'n tiener, of course slaap ek laat. Of course ek is 'n tiener, ek maak altyd druk. Ek is 'n tiener, of course het ek baie vriende. Ek is 'n tiener, of course eet ek al die kos in die huis. Ek is 'n tiener, of course gaan my outfit slaap. Ek is 'n tiener, natuurlik is ek elke Vrydag hier. Ek is 'n tiener, natuurlik gaan ek jou laat weet ek sop pad as ek nou eers opgestaan het. Ek is 'n tiener, of course gaan ek jou vra om ons te join by Connect. Goeiemôre dames en here. Het julle van die poppenkas video gehou? Het julle van die tieners gehou? Wie het van daai tieners in julle huise? Ek weet my maat een gehad. Mamma moenie vir hulle sê nie, okay? So ja, ag julle, dit is baie lekker. Ek wil ons net self bietjie voorstel aan julle. So hier's my man, hy gaan bietjie vir julle vertel wie ons is, maar julle moet gentle op hom wees want hy praat Mengels baie mooi. Okay? So wie van julle wat nie weet wat Mengels is nie, dis Engels en Afrikaans gemeng. Okay, hy's eintlik 'n soutie, so hy gaan net vir julle sê bietjie wie ons is en wat ons by die kerk doen. Dankie my skat. Goeiemôre Brandpunt gemeente. Hoe gaan dit vanoggend? Yes. Ek probeer. Sorry. Okay. My naam is Steve en hierdie is my vrou Lizzie. Ons is nou die nuwe mense hierso by die tieners vandag. Wel, en vorentoe. Ja. Skat, jy kan die res sê. Dankie. Okay, ek dink ons het geen net vir my hande klap, okay? Net omdat hy handsome is en mooi Afrikaans kan praat. So julle, ons wil net gou die afkondigings doen vir die week. Wat doen julle vanaand?
Daar's nie 'n Mnet movie nie, so jy moet hier wees. Baie groeipunt vanaand. As jy geestelik wil, wel, groeigroep, sorry. Sien, ek's niet. Ons leer nog die name reg sê en regs doen. So, ons is vanaand by die groeigroepe. Wees hier vanaand. Die kinderkerk het 'n liedjie wat sê, lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal... O, julle, dit klink of julle slaap. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal... So as jy wil groei, wees hier vanaand. Ons het amazing dinge wat die week gebeur. Ons bid dinsdag aand saam hierso en woensdag aand het ons 'n gemeenskaplike gebed saam hierso ook. So almal gaan kom saam bid. So die lekker deel van dit is as jy kom oefen woensdag aand. Nou gaan my kop moet nie sê Arabiese oefening. Tishanaidit sê, dis alhoewel ek onthou dat daar oefening woensdag aand by die kerk is. So daar is nog steeds Arabiese oefeninge woensdag aand. En na dit gaan ons allemaal saam bid. So kom oefen jou lyf en jou gees en wees hier. En dan vir die manne, saterdagoggend, moet jy sê, hey liefie, wil jy gaan hengel, engel? Ok? So vat jou man, vat jou vrou, gaan hengel bykie saterdagoggend. Kom join ons daar ook, dit gaan lekker wees. Daar's connect ook vrydag. En dan gaan ek vra, julle sal sien die stieners oorals en vlamvat kids. Ons is op soek na vrywilligers, mense wat kan kom surf, mense wat saam met ons op die vloer kan kom sit en met die kinders speel. As jou knie dit nie kan hou nie, is dit okay, maar as jy kan uitknip, as jy kan saam bid, of enige ietsie wil ek julle nooi om asseblief betrokke te raak by 'n bediening. Ons surf nie net in ons tyd en in ons geld nie, maar ons surf in iets te gaan doen, fisies daar te wees. So ek gaan vra, wie hou van toffies? Almal wat toffies gekry het, gaan groet iemand, gaan deel 'n paar toffies uit, gaan kyk bietjie of jy iemand sien vir wie jy kan saamtrek. Moet hulle nie in die oor trek nie, asseblief sê net, "Haai, kom surf saam met ons." So julle, as julle wil betrokke raak, ons het soveel amazing dinge in die gemeente wat ons doen, raak betrokke vandag. Of jy nou kan hengel, of jy nou kan inkleer, of jy by die tieners wil wees, as jy kan bid, raak betrokke vandag. God vra nie net dat ons met ons geld moet surf nie. Hy vra dat ons met ons harte ook sal dien. En terwyl ons bietjie praat oor geld en bietjie surf, wil ek vanoggend jou aanmoedig dat jy regtig wanneer jy vanoggend jou offergawes gee, rarig met die Here praat en sê, Here, wat moet ek vanoggend gee? Wat verwag u van my? Want ons gee nie net omdat ons het nie, ons gee vir God terug. Ons sê, dankie Here, u het eerste vir my gegee. So ek wil hê ons gaan gou 'n oomblik vat, maak gou julle oë toe. En kom ons raak ernstig met die Here en sê, Here, waar moet ek vanoggend my saad saai? En waar moet ek dit sit? Here, hoeveel moet ek gee vanoggend? Here, baie dankie dat ons vanoggend as 'n gemeente kan saam groei. Here, dankie dat ons vanoggend die woord van God gaan hoor. Here, dankie dat ons vanoggend iets van Jesus gaan hoor. Here, en ek kom bid, Here, waar ons nou in praise and worship ingaan, Here, dat ons regtig net U aanbid vir die grootheid en die goedheid wie U is, Here. En Here, ek kom bid vanoggend dat U in ons harte kom werk, dat wanneer ons saai, wanneer ons geld in die mandjie kom ingooi, Here, doen ons dit as 'n geloofstap om te sê, Here, hier is ons, ons gee vir U, want U gee vir ons. Dankie Here dat U die voorsiener is, Here. Dankie Here dat dit maak nie saak hoeveel ons in daai mandjie gooi nie, wat saak maak is dat ons reg voor U staan en dat ons by U hoor wat ons moet gee, Here. Dankie vir u goedheid, Here. Dankie vir 'n amazing dag, Here. En dankie dat ons nou in die huis van die Here saam kan bid en saam u kan aanbid, Here. Dankie Vader dat ons kan kom soos wat ons is, Here, en dat ons u kan loof en eer vir wie u is in Jesus naam. Amen. Ons gaan kollekte opneem. Jy kan in die mandjies julle geld kom sit. Staan saam en geniet die diens. Thank you.
reg om die naam van die Here groot te maak vanoggend. En ek amen kry vanoggend. Amen. Can you hear? There's a new song breaking out. The children of freedom. Every race and every nation, sing it out, sing a new hallelujah, yeah. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Love to the nation, bringing hope of the grace that is freedom, making known and making famous, sing it out, sing a new hallelujah, yeah. Come on, hallelujah, let's sing a rise in this place, here we go. Arise, let the church arise, let love reach to the other side. Son and every daughter, everyone sing a new hallelujah. Yeah. Come on, community, come on, sing a nice song. Let's arise in this place. Here we go. Arise, let the children rise. Let love. Here, ons loof net U naam, Abba Vader. Kom aan, gemeente. Kom, ons is dan by mekaar. Kom aan. Blessing and honor, glory and power, be unto the ancient of days.
from every nation, all of creation, bow before the Ancient of Days. Every tongue, come on. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you will be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Come on, gemeente, ik wil je aan de zin volgend. O Ancient of Days, O Ancient of Days. Blessing and honor, come on, declare it. Blessing and honor, glory and power, be unto the Ancient of Days. From every nation, all of creation, bow before the Ancient of Days. Every time. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you will be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Come on, sing it out this morning. Sing, your kingdom shall reign. Kingdom shall reign. Of days. For none can compare to your matchless word. Sing to the Ancient of your kingdom. Your kingdom shall reign over all the earth. Sing to the Ancient of days. For none can compare to your matchless word. Sing to shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you will be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Come on, elke stem volgende, declare het volgende. Heere, U is waardig, heilig en almachtig. We worship you, Jesus, King of Kings, Lord of Lords. And every tongue heaven and earth shall declare your glory, Lord. Every knee shall bow before your throne in worship, Lord. Here we are today to bow down before you, to exalt your name. Let your kingdom reign, Father. Let your kingdom reign. Come on, sing it out one more time. Blessing and honor, glory and power. Every voice, sing it out now. I want to hear you. Here we go. Blessing and honor. Blessing and honor, glory and power, be unto the Ancient. Come on, you'll come here to the forefront. From every nation, all of creation, bow before the Ancient. Blessing and honor. Blessing and honor, glory and power, be unto the Ancient. From every nation, I want to hear you. From every nation, all of creation, bow before the Ancient of Days. Every tongue declare it. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you will be exalted, O God, and your kingdom shall not. Shall reign over all the earth. Sing unto
bow at your throne. In worship you will be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Lord, we worship only you and only you alone, Father. You are King of Kings and Lord of Lords. We bless your holy name. All the glory, all the honor, and all the power is to you and only you, Lord. Come on, come on. Daar waar jy is volgend, roep het uit na Koning Jesus volgend. Roep uit na Koning Jesus volgend. Roep hem op sy naam volgend. Heere, jy is heilig. Heere, jy is waardig. Jy is almachtig. Jy is krachtig, Heere Jesus. Ons loof die naam, ons loof die naam. Ons loof die naam, ons loof die naam, ons loof die naam, Jesus. Ons loof die naam, ons loof die naam, ons loof die naam, Jesus. Ons loof die naam, ons loof die naam, ons loof die naam, Jesus. Ons loof die naam, come on, sing it, ons loof die naam, ons loof die naam. Ons loof die naam, ons loof die naam, ons loof die naam, Jesus. Ons loof die naam, ons loof die naam, ons loof die naam, Jesus. Ons loof die naam, ons loof die naam. Ons loof die naam, ons loof die naam, ons loof die naam, Jesus. Ons loof die naam. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. And we shall bow at your throne. In worship you will be exalted, O God. And your kingdom shall not pass away, O Ancient of Days. Yes, thank you, Jesus. Thank you, Heer Jesus. Thank you for what you do, Abba Father. Lig het jou hande vanoggend op. Lig het jou hande op vanoggend na Koning Jesus. Ons loof net U naam. Hosanna in the
Sing it out with me, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna. Net vanoggend net jou hande oplig na koning Jesus toe, Here. Ons loof vanoggend net u naam. Here, dit gaan net oor u en u alleen, Abba Vader. Ons gee aan u alle lof, alle eer en alle aanbidding is van net aan u, behoort net aan u, Here Jesus. Dankie vir wat u besig is om te doen, Here Jesus. In elke hart, elke persoon wat hier is vanoggend, Here Jesus, kom staan stil by ons vanoggend, Here Jesus. Ons roep net uit na u en u alleen, Abba Vader. Ons vertrou op u. Ons vertrou op U, ons vertrou op Koning Jesus. Ons vertrou net op U en U alleen, Abba Vader. Dankie vir wat U doen, Here Jesus. Dankie vir wat U doen, Here Jesus. Tora baba vorsi. Here, U is so kragtig, Here Jesus. We will trust in You, Lord. You will never fail us. Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood, and what He did for me on Calvary is more than enough. And I trust in God, my Savior, the one who will never. My step, oh, now this is my story, oh yeah, this is my song, praising my risen King and Savior all the day long. I trust in God.
I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. No, He won't. He won't fail us, not today, not tomorrow. He won't fail us. Trust in Him, just trust that He will never fail. Oh, declare this with me. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust. Come on, sing it out with me. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. Come on! That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. Just seek the Lord. I sought the Lord. Just seek His face. And He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why. That's why I trust Him. That's why I trust Him. My Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord. Come on, seek the Lord. Seek the Lord. Seek the Lord. Seek the Lord. Declare victory. Declare victory. That's why you trust Him. Just trust in God. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. Oh, we trust in You. We trust in You. We trust You, Lord. You will fight the battle. You will fight the battle, Lord. Fight the battle for us, Lord. You are on our side. Oh, we worship You. We worship You. We worship You. Oh, oh. I trust in God, my Savior. My Savior, who never fails. He will never fail. No, He won't. Wie daar waar jy net is vir oggend, net op jou hande net opsteek. Vergeet van die persoon langs jou. En kyk net op na Koning Jesus vir oggend. As jy vir oggend voel, jy gaan deur 'n krisis vir oggend. Staan net op die naam van Koning Jesus.
roep uit na hom. Hy sal 'n lig maak. Hy sal 'n weg maak. Maak nie saak hoe dit om jou lyk nie. Just trust in God. Staan net so vir oggend en sê Here, hier is ek vir oggend. Father, I just know that you are fighting every single battle. As jy vir oggend deur 'n krisis gaan, pleit net die bloed van Jesus Christus oor jou omstandighede uit. Druk deur, bid deur. Hy sal jou deurdra. I sal jou deurdra. To seek the Lord and see what he's showing you, and a breakthrough will come. Dankie Jesus dat ons net kan bewus word van u teenwoordigheid. Net nou kom en beweeg. Kom o Skepper Gees. Kom in al die volheid, kom in al die krag. Beweeg vanoggend. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Tarababros. Give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that's broken. Great are you, Lord, it's your breath. Your breath in our lungs, so we pour out our praise, we pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. Oh, you give life. Give life, you are love, you bring life to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, it's your breath. All the earth. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Praise. Our hearts will cry. These bones.
only you, to only you, Lord, great are you. Oh, you are worthy of it all. Be the king of my heart. Be the king of my life, Jesus. It's your bread. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. Hoor vanmôre die woord van die Here. Jy weet die woord van die Here sê dat in Lukas 3 vers 16 het Johannes die Doper gekom en Johannes die Doper het gesê: "Ek doop julle wel met water. Maar die een wat na my kom, sal jou doop met die Heilige Gees en met vuur." En die disippels toe hulle daai woorde hoor, toe hulle daai woorde hoor, toe verstaan hulle nie. Hulle het nie verstaan wat is die Heilige Gees met vuur nie. Maar in die bovertrek het hulle gesit en hulle het gewag die 120 in die bovertrek. En die woord sê, en skielik was daar iets soos 'n geweldige rukwind. Woehoehoe! En die plek was gevul met die Heilige Gees. En skielik het hulle in tale begin bid. En die Here doop hulle met die Heilige Gees. En die woord sê op hulle tonge was fisies, dit was tonge soos van vuur. Tonge soos van die Griek sê tongues of fire. En wie was interessant? Toe hulle daar uitstap, toe praat hulle nie dit in tale. Toe hulle daar uitstap, toe sal hulle die beroerders van Israel. Toe gaan die evangelie van Judea, Samaria, van Jerusalem tot in al die uithoeke van die aarde. Toe word verlamdes gesond. Toe word mense se lewens verander. Toe word in 'n paar jaar die evangelie reg oor die hele wêreld gevat. That's the fire of God. That's the fire of God. Jy weet, as 'n vuur in die brand gesteek word in die winter en jy steek 'n vuur, 'n veldbrand aan, dan begin daai veld vuur te hardloop. En niks kan dit keer nie. Ek wil vandag vir jou sê, daar's 'n vuur wat aangesteek is 2000 jaar terug. And it's the fire of the Holy Ghost.
That's the fire of the Holy Ghost. Dis die uitstorting van God se gees. En ek wil vra dat jy vir 'n paar oomblikke net jou oë sal toemaak en sê, Here, ek begeer nie net vanmôre die Heilige Gees nie. Ek begeer vanmôre die vuur van God wat deur my lewe brand. En alles sal uitbrand wat nie van die Here af is nie. En alles sal uitbrand sodat net Jesus verheerlik sal word. Net daar waar jy staan, begin in die naam van die Here groot maak. Sê, Here, ek begeer vanmôre die uitstorting van die Heilige Gees opnuut. Tye van verkwikking nie die oomblik. Come Holy Spirit, come Holy Spirit. Here, kom vanmôre deur die werking van God se Gees. Kom vanmôre, Here, en laat die vuur van die Here in hierdie plek sal brand, Here. Laat dit sal brand, Here. Laat dit sal brand, Here. Laat dit sal brand, Here. Let the fire fall. Let the fire of the Holy Ghost fall in this place. Let the fire fall. Let the fire fall. Let the fire fall. Ha! Let the fire fall. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. As jy is, jy sê, Sjaal, ek begeer vanmorgen om opnuut weer gevuld te word by die Heilige Gees en met vuur. En ek het nodig dat die Here sy vuur opnuut in en deur my lewe sal uitstort. I need to burn so that the world can see. Ek het nodig dat die Here goed uit my lewe uitbrand, dat nie van die Here af is nie. En jy weet vanmorgen, dis jy. Jy staan nie en jy weet as goed in jou lewe wat nie reg is nie. Jy weet as dinge wat jou weerhou om by God uit te kom. Jy weet as dinge wat 'n struikelblok geword het, 'n hindernis geword het, sodat jy 'n deurbraak kan kry, sodat die vuur van die Here deur jou lewe kan brand en sodat jy 'n sigbare verskil kan maak daar buite. En jy weet vanmôre dis jy, wil ek jou vorentoe nooi terwyl ons hierdie lied sing. En ek wil my hande op jou lê en ek wil die Here vra dat jy vanmôre sal vul met die Heilige Gees en met vuur, sodat die krag van die Here vanmôre jou lewe sal verander. Amen. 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 Staan jy vanmôre hier? As jy lou warm is, sê die Here, hy gaan jou uitspoeg. Net warm mense kan in die koninkryk van God 'n verskil maak. Thank you Holy Spirit, as jy hier is en jy weet die Here moet iets in jou lewe doen. Hy moet goed uitbrand uit jou lewe. Dan nooi ek jou nou vorentoe, kom staan hier voor. Amen. Amen. Dankie Here. Dankie hier. Lord, you love.
Rain down, Holy Spirit, rain.
touch us now. Come, come and touch us. Come, come and touch us. Holy Spirit, move now. Holy Spirit, speak now. Holy Spirit, touch now. Come and touch us. Jesus. Net daar waar jy sit, maak jou oë toe. En ons begin net Jesus te verheerlik in hierdie plek. Die Heilige Gees verheerlik altyd Jesus. En daar waar jy sit, kom ons sê net dankie vir Jesus, vir sy liefde, vir sy goedheid, sy genade. Jesus, Jesus, dankie vir die bloed van Jesus. Ek bly die bloed van Jesus oor elke persoon wat hier is.
Here, ek pleit die bloed van Jesus oor elke persoon wat hier is vandag. I plead the blood of Jesus. The saving power of the blood of Jesus. I come against every demonic force that wants to kill, steal and destroy people in this place. Here, as I stand, here, soos ek hier staan, here, sien ek dat die duivel wil mense verwoes in hulle gedagtes. Ek kom in hierdie oomblik en ek trek die helm van verlossing vir mense aan, Here, sodat hulle gedagtes vernuwe sal word deur die bloed van Jesus. Here, ek breek bindinge, strangholds, Here. I taking captive every thought that's not from God. En ek vat elke gedagte gevange in hierdie oomblik, Here, gedagtes van dood, gedagtes van ek gaan dit nie maak nie, gedagtes wat sê ek is nie goed genoeg nie, gedagtes wat sê ek kan nie die Here gaan nie. Ek breek daai gedagtes in die naam van Jesus in hierdie oomblik. En Here, ons vervang daai gedagtes met alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat lofwaardig, elke goeie deeg, Here, ons vervang dit met die woord van die Here in hierdie oomblik. 'N Verruiling van gedagtes. Ek gaan dit maak, want groter is hy wat in my is as hy wat in die wêreld is. Ek gaan dit maak. Want die koning van die koning en die Here van die Here is aan my lewe. Ek gaan dit maak, want die Here sal vir my veg. Die Here sal vir my veg. Al kom 1000 aan my linkerkant en 10000 aan my regterkant, hoef ek nie te vrees nie, want my God is met my. Met my God sal ek oor 'n muur spring. Met my God sal ek 'n bende storm loop. 'N Bende storm loop, Here. Al kom die vyand, Here, in 'n rigting, sal hy in 7 rigtings vlug in die naam van Jesus. 7 rigtings. In hierdie oomblik, Here, veg U vir ons. U veg vir ons. The anointing breaks the yoke when the enemy comes in like the flood. The spirit of the Lord will raise a standard. Die gees van die Here sal 'n standaard lig. The spirit of the Lord will come in. The spirit of the Lord will change situations. Die gees van die Here sal die vyand wegstoot. En oorwinning, oorwinning, oorwinning sal inkom, Here. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Here. Jy sit vanmôre hier en jy weet jou lewe val uit mekaar uit. En jy weet tot dusver het jy alles probeer, maar wat jy probeer het, het nie gewerk nie. Wat jy probeer het, het eintlik jou lewe verwoes. Wat jy probeer het, het eintlik gemaak dat alles en alles om jou uit mekaar uit val. Alles val uit mekaar uit. Dis soos 'n pak kaarte wat val en jy kan niks in die lig hou nie. En jy het probeer jou eie manier van dinge doen, jy het probeer jou eie manier, maar dit het nie gewerk nie. En nou kom Jesus se liefde vanmôre. En hy trek jou vanmôre met koorde van liefde en hy sê: "Gee my 'n kans, my dogter. Gee my 'n kans vanmôre, my dogter. Gee my 'n kans vanmôre. Gee vanmôre heeltemal oor, nie 30% nie, nie 60% nie, maar 100%. Kom vanmôre en gee my 'n kans. En as jy my 'n geleentheid sal gee, sal ek in jou lewe instap, sê die Here. En ek sal vanmôre vir jou wys hoe groot ek is. Ek sal vir jou wys hoe groot ek is, sê die Here. Ek sal vir jou wys dat ek sal jou lewe transformeer. En ek sê jou lewe verander. Line upon line. Precept upon precept. Stukkie vir stukkie soos 'n legkaart gebou word, sê die Here. Sal ek vanmôre jou lewe stukkie vir stukkie herbou sodat jy lyk na die beeld van Christus Jesus. Maar vanmôre moet jy een ding doen. Jy moet 100% oorgee. Jy moet 100% sê, Here, hier is ek. Jy moet 100% sê, Here, ek gaan nie omdraai nie. Ek gaan vorentoe hardloop. Ek gaan nie omdraai nie, ek gaan vorentoe hardloop, Here. En ek gaan na U toe hardloop, Here. Ek gaan na U toe hardloop. Ek gaan nie omgee wat mense van my sê nie.
Ek gaan nie omgee wat my familie van my sê nie. Ek gaan nie omgee van môre wat mense van myself dink nie. Ek het van môre 'n saak met die Here. Soos Jakob 'n saak gehad het met die Here en 'n heel nag gestoei het met die Here. Totdat die Here hom in die oggend ontmoet het. Wil die Here jou van môre ontmoet en hy sê, "Ek het 'n saak met jou van môre." Het jy vanmôre 'n saak met my? En as dit vanmôre jy is wat hierdie woord voor is, wil ek jou uitnooi om vorentoe te kom. En ek wil vir jou bid en ek wil vanmôre saam met jou bid dat jy 100% oorgawe maak vandag. Nie 30 nie, nie 60 nie, maar 100% oorgawe. Ek wil jou nooi. Hardloop vorentoe, kom vorentoe. O staan. Wil ek die storm wat vir jou sê jy gaan dit nie maak. Wil ek breek in Jesus. En dankie Here dat in hierdie oomblik terwyl hy staan, weet ek Here hy's desperaat vir u Here. 'n Persoon wat bereid is om net vorentoe kom vir ander. Here, wil ek bid in hierdie oomblik dat u net sal kom in sy hart hoor. Hoor vandag sy hart. Hy wil oorgee 100%. En Here, ek wil vra dat hierdie 100%, Here, ek weet, Here, as ons 100% gee, sal U ook 100% gee. En ek vra vir 'n wonderwerk vir hom, Here. 'N Wonderwerk, Here, 'n wonderwerk, 'n wonderwerk in sy geesmens eers. In sy geesmens 'n wonderwerk, Here. Ek vra, Here, dat U in hierdie oomblik sal kom, Here, en hom sal oorweldig met U liefde, Here. Here, die liefde van God oorweldig hom in hierdie oomblik, Here. Here, in hierdie oomblik, die liefde van God, die liefde van die Here, die liefde van die Here. Nie hoogte of diepte of laagte of wyte kan jou skei van die liefde van die Here. Dankie Here, die liefde van die Here kom nou in hierdie oomblik. En U kom in hierdie oomblik en U sien hom raak. Ek eer U daarvoor in Jesus naam. Bid net agter my en sê, Here Jesus, ek kom vandag. En
ek gee 100% vir u. En ek dank u Jesus. U vat vandag elke aspek van my lewe. In Jesus naam. Amen. Amen. I love you, Lord. And I lift my voice to worship you, oh my soul. Rejoice, joy, my King, in what verhoog en naam, ons prijs die naam, ons dank u, yeah. Yes, Lord, I exalt die Lord. Net daar waar jy sit, maak jy oor toe en begin die Heere sy naam groot maak, begin die Heere sy naam te prijs, we exalt die Lord, we prijs die Lord, we love you, Lord. We adore you, Lord. We glorify your name. We thank you, Lord. Great is the Lord. Great is the Lord. Great is the Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Lord, you are holy, Lord. You are holy, Lord. Oh, hallelujah.
vanmôre baie lief. Dankie Here vanmôre dat ons weet Here uit U en deur U is alle dinge. En ons dankie Here dat U lewens verander. Dankie Here dat die woord is lewendig en skerper en sterker as enige tweesnydende swaard wat tussen murg en been en siel en gees in beweeg en wat die bedoelinge van die hart ken. Dankie Here as Hebreërs 4:12 sê die woord van God is skerper en sterker as enige tweesnydende swaard. Weet ons die skerpste ding vandag is nie 'n mes of enigiets wat mense kan produseer nie. Maar dit is vanmôre die woord van die Here. En ek dank U vanmôre vir die woord van God. Dankie daarvoor, Here. Why the dance no. Kom ons sing dit saam oor die bloed van O die bloed van Jesus. O die bloed van Jesus. O die bloed van Jesus. Dit was my witte. Vir die ou langs jou, ek like jou. Want God like jou. Amen. Baie dankie. Ek waardeer die aanbiddingspan. Amen. Amen. Is dit nie waar nie? Die Here like ons, hoor. Hy is lief vir ons. Ek wil vanmôre verder gaan. Laasweek het ek gepraat oor ons het die gees van armoede laasweek aangespreek. Kom ek vra, wie het hierdie week bonatuurlik begin sien hoe die Here goed begin verander? Steek gou julle hande op. Amen. Jy weet, ek dankbaar is die Here in mense se lewens begin verander. En ons gaan nog die getuienisse hoor van wat die Here laas week begin het. Maar ons gaan vanmôre verder en ek wil vanmôre 'n bietjie praat oor goddelike bonatuurlike voorsiening. Hoor die woord van die Here. Ons gaan in 'n seisoen in, sê die Here. Dat wat in die toekoms gaan kom, gaan die Here sy sluise oop maak oor die wat honger is van hart. Maar dit gaan nie gebeur deur menslike vermoë nie. The supernatural provision of God will be supernatural. En ek moet dit sê, want as jy dink dit gaan jou eie vermoë wees, en ek sê nie jy moet nie werk nie, die Here sê moet hulle volle arbeid voeg niks, maar is God wat ryk maak, ek verstaan dit. Maar jy moet baie keer iets doen om dit te sien. Ek meen, ek sê nie, jy moet nie werk nie. Al wat ek sê is, dit wat God gaan doen, is so ver bokant jou menslike vermoë, dat jy sal verstom staan, hoe God vir jou deurkom. En daarom vanmôre wil ek hier met by 2 Konings 4 vers 1, tot in vers 7 saam lees, en ek wil vra as jy jou Bybel het, kan jy het oopmaak, as jy jou selfoon het, kan jy hom aansit, en kom ons lees saam uit die woord van die Here. En 'n sekere vrou, uit die vroue van die profete seuns, het na Elisa geroep, en gesê, u dienaar, my man is dood, en u weet selfs dat u dienaar die Here gevrees het. Nou het die skuldeiser gekom om my twee kinders vir hom as slawe te neem. Toe sê Elisa vir haar, wat kan ek vir jou doen?
Gee my te kenne wat jy in die huis het. En sy antwoord, die dienaar res het glad niks in die huis nie, behalwe 'n flesie met olie. En hy sê, gaan leen vir jou van buite af kanne, leë kanne van al jou biere, leen nie te min nie. Gaan dan in en sluit die deur agter jou en jou seuns toe en giet in al die kanne en sit weg wat vol is. Sy het toe van hom af weggegaan en die deur agter haar en haar seuns toegesluit en terwyl hulle vir haar aangebring het, giet sy in. Sodra die kanne vol was, sê sy aan haar seun, bring vir my nog 'n kan. Maar hy antwoord haar, daar is geen kan meer. Toe gaan die olie staan en daarop kom sy om dit die man van God te kenne te gee en hy sê, gaan verkoop die olie en betaal jou skuld, van die oorige kan jy en jou seuns dan lewe. Amen. Kom ons bid net saam. Here, ek wil bid dat U vanmôre die woord sal lewend maak. Ek wil vra, Here, dat vanmôre se woord meer sal wees as net 'n woord wat in ons gedagtes kom, maar 'n woord wat in ons gees kom. Here, want ons het nie menslike voorsiening nodig nie. Ons het boonatuurlike voorsiening nodig, soos hierdie vrou, Here. En ek dank U in hierdie oomblik daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. Amen. Nou as ons gaan kyk in die woord van die Here in 1 Konings 18 vers 3, praat van 'n profeet met die naam of 'n man met die naam van Obadja. En die woord sê van Obadja in 18 3 en 4 sê hy, toe laat Agab Obadja wat oor die paleis was roep en Obadja het die Here baie gevrees. Want toe Isebel die profete van die Here uitgeroei het, het Obadja 100 profete geneem en hulle 50 by 50 man in 'n spelonk weggesteek en met brood en water onderhou. Nou as jy buite Bybelse bronne gaan lees, dan veral Josephus was 'n geskiedskrywer van die Jode gewees en hy het die geskiedenis van die Jode baie goed geken, het hy gesê hierdie Obadja was die man gewees wat hierdie weduwee vroutjie se man was. En toe Obadja dood gegaan het, nou moet jy verstaan, Obadja het nie dood gegaan, hierdie man het in die paleis gewerk, maar hy het nie in die paleis gewerk nie, hy het ook die profete weggesteek. Hy het hulle in die spelonk 50-50 weggesteek, en hy het al sy geld en al sy vermoë, en alles wat hy gehad het, het hy gevat om te sorg vir hierdie profete. Ek meen, hy het gesaai mense, ver bokend wat hy kon gee selfs. Hy het 'n gevaar geloop dat sy lewe selfs son hom weg kon geneem het. Want as die koning gehoor het dat hy besig was om die profete te onderhou, en veral op daai oomblik Elia, want Elia het die Baal profete het hy oorwin. Elia het op daai oomblik het hy in 1 Konings 18 dan het ons gesien wat gebeur het op die berg Karmel. As hy gehoor het uit Elia en die profete ondersteun, dan sou, hoor my mooi, dan sou Obadja doodgemaak gewees het deur Agab. Maar wat het Obadja gedoen? Hy was gehoorsaam aan die stem van die Here. Nou wil ek vir môre begin. Partykeer is jy gehoorsaam aan die stem van die Here en dan gebeur die mees verskriklikste ding met jou. Weet dit al beleef. Partykeer is jy gehoorsaam en dan draai jou hele lewe teen jou. Soos hierdie man, hierdie profeet, hierdie vrou, ek meen haar man sê die woord van die Here in 2 Konings 4 vers 1 en 'n sekere vrou, 'n sekere vrou uit die vroue van die profete seuns het na Elia geroep en gesê, "U dienaar, my man is dood." En hy weet selfs dat u dienaar die Here gevrees het. Maar hy het alles wat hy gehad het, het hy uitgegee om die werk van die Here te help en vir die werk van die Here te sorg. En hy het homself in finansiële drukgang gesit. Ek meen, hy het nie omgegee wat gebeur met hom nie. God se saak was groter. En weet jy, die vrou het dit, hierdie weduweekie het geweet. Sy het gesê, my man, jy weet, hy was a foreign away. Hy het die Here met alles in hom gedien.
Nou wie het al dit gedoen? Jy gee 110%, maar dit voel of die Here nie vir jou deurkom soms. Was jy al daar gewees? Nou wil ek vandag vir jou sê, jy's nie alleen nie. En kyk wat hier gebeur het. Ek hou van wat die woord van die Here sê, toe hierdie vroukie gekom het, het sy vir die man van God gaan sê. Sy het vir Elisa gesê, die man van God, die profeet. En weet jy wat, Elisa kon nie anderste as om vir haar te vra, wat kan ek vir jou doen nie? Nou sê die woord van die Here in Psalm 68 vers 6, 'n vader van die wese en 'n regter van die weduwees is God in sy heilige woning. Hy word 'n vader van die wese en die weduwee. God sorg vir die weduwee. Hoor wat ek vandag vir jou sê. God sorg vir die wese. En die woord sê ek in Jakobus 1 vers 27, reine en onbesmette godsdiens voor God en die Vader is dit, om die wese en die weduwee in hulle verdrukking te besoek, en dan sê hy, en jou dan vlekloos te bewaar van hierdie wêreld. Men het help jy net die sorg vir die wese en die weduwee nie, jy moet ook heilig leef. Baie ouens wil rein leef, maar of hulle wil sorg vir die wese en die weduwee, maar hulle wil nie rein leef nie. Die Here sê ware godsdienst is 'n onbesmette godsdienst is om te sorg vir mense wat minder as jy het, die wese en die weduwee, in jou lewe rein te hou. En dis presies wat Elisa gedoen het op daai oomblik. Dit is presies. Jy sien, jou leegheid in jou lewe word God se geleentheid van oorvloed. Nou wil ek vra, wie was al by so leeg plek dat leeg nie meer leeg kan wees? Wie was al by daai plek gewees? En daai leegheid, as jy daai leegheid na God toe bring, daai leegheid, Here, ek het nie 'n antwoord, dis hierdie vroutjie, ek het nie 'n antwoord nie. Ek verstaan nie, my man was 'n man van God. Ek verstaan nie, kom gaan dit nou met my so nie, maar ek wil een ding sê, Elisa, jy moet hoor. Nou, hierdie vrou se man het baie meer vir haar gegee as net geld. Hoor wat die woord van die Here. Dis, sy het baie meer gekry by 'n man as geld. Sy het 'n leefstyl gekry van oorgawe. Hierdie man het totaal oorgegee gelewe. As jy nou Batja kyk, hy het oorgegee gelewe vir die Here. Dit kon vir hom 'n gevaar gewees het. Hy kon doodgemaak gewees het teen Agab. Nou as jy net 'n bietjie die geskiedenis van Agab en Isebel gaan kyk, was Tant Isi nie iemand wat jy mee gesukkel het. Isebel was 'n wille tannie. Dit was die tannie wat jy nie langs jou wou gehad het as jou buurvrou nie. Dit was sy. Maar weet jy wat, in die midde van hierdie tannie, Tant Isi, het hy nog steeds 50 profete voor kos gegee. In die een spelonk en 50 in die ander spelonk. Meen, hy het nie omgegee oor dit nie. God se woord was groter. Nou vandag wil ek vir jou sê, dat hierdie profetiese, hierdie vrou het geweet, haar man het die profete beskerm. Nou wat sê die woord? Galasiërs sê alleenlik dit wat jy saai sal jy maai. Nou sê Galasiërs 3:28, daar is nie meer 'n Jood of 'n Griek nie, daar is nie meer slaaf of vryman nie, daar is nie meer man en vrou nie, want julle is almal een in Christus Jesus. Dan vers 29, en as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham, die eerste motorfiets in die Bybel, Abraham. En volgens die belofte erfgename. Julle is erfgename. Erfgename van wie van? Abraham. Nou sê Galasiërs 3 vers 4. Nou wil almal Harley Davidson sê. Nou sê Galasiërs 3 vers 14. Sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus. En dat ons die belofte van die Gees deur die geloof kan ontvang. Nou net soos daai vroutkie se man vir haar 'n belofte gelos het, 'n erfdeel gelos het deur sy leefwyse,
kon sy staat maak om na die profeet toe te gaan vir 'n deurbraak. Net so wil ek sê, en ons is in Abraham geseën deur Christus Jesus. Ons het 'n erfenis wat baie meer as geld is, hoor my mooi. Ons erfenis is deur Christus Jesus, kan ons almal kom na die Vader toe met vrymoedigheid. En as ons met vrymoedigheid gaan kom na die Vader, na die troonkamer van God, sê die woord van die Here, sal hy ons nie teleerstel nie. Amen. En daarom vanmôre wil ek jou aanmoedig, jy moet nie vanmôre terugduins nie, want die seun van Abraham gaan op jou en my kom rus. Sê amen, as jy dit glo. As jy nie glo nie, so right. Ek glo dit. Genesis 12:3 sê, en ek sal seën diegene wat jou seën, en hom vervloek wat jou vervloek, en in jou sal die geslagte van die aarde geseend wees. Die woord sê, Abraham sê, die Here sê, in jou Abraham sal die geslagte van die aarde geseend wees. Ek hoef sê, ek is deel van daai geslag wat geseën is. Jy moet dit glo. Jy moet dit spreek. Jy moet dit deel van jou maak. Jy moet dit kan sien in jou gees, mens. Nou Genesis 22:14 sê, en Abraham het die plek genoem, die Here sal voorsien. Die eerste keer wat die Bybel hierdie woord gebruik, die Here sal voorsien, is toe Abraham op die berg Moria kom en hy sy seun Isak moes gaan offer het. Onthou julle daai storie. Die woord Isak beteken gelag. En God sê, gaan offer jou seun, jou beste, jou enigste. En hier gaan Abraham en hy kom bo op die berg Moria en hy moet sy seun offer. En net toe hy dit wil offer, toe wat voorsien die Here voorsien toe? 'N Ram. En ek sê altyd, as hy God se stem nie gehoor het op daai oomblik nie, dan die ram 'n ramp geword. En omdat hy geluister het, het hy onmiddellik geluister, en toe sê die Here, en die woorde wat gesê is daar, en Abraham het die plek genoem, die Here sal voorsien. Dis die eerste keer wat die Here sy naam genoem, Jehovah Jireh, God sal voorsien. Nou wil ek vandag vir jou sê, daar's ramme wat in jou pad lê. Daar's ramme wat voor jou lê, waar die plek lyk waar jy die Isak geoffer het, soos hierdie man sy lewe gegee het, was daar ramme gewees wat gelê het vir daai weduwee vroutjie waar die Here die olie vermeerder het. Halleluja. Daar's ramme wat voor jou lê. En vanmôre sê die Here, jou man was 'n man gewees wat geseën, hy was soos hierdie man gewees. En die Here sê, ek hoor jou. Ek hoor jou, jy soos daai weduwee vroutjie. Hierdie woord is vanmôre vir jou, sê die Here. En ek sal vir jou deurkom, net soos ek vir daai vrou deurgekom het, sê die Here. Dieselfde manier. Jy sal dit sien. Dankie, Here. U woord is waar. Jy sien, die Here sê in Jeremia 29:13, en julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart, sê die Here. Hoe is jou oorgawe? Hoe is jy vanmôre? Is jy op 'n plek waar jy 100% oorgegee is? Wil ek vir jou sê, dan sal jy die ram sien in die middel van die krisis. Jy sal dit sien. Jy sien, daar's drie belangrike aspekte om God se seën te kry. Daar's drie goed wat die vroutjie my geleer het. Sy het haar behoefte bekend gemaak aan die profeet. In die Ou Testament het die Here gepraat deur die konings, die priesters en die profete, nê. Nee. Men die volk Israel sê het vir Moses sê, praat jy met die Here en ons sal met jou praat. Men toe God se manier hoe hy met die volk praat was deur konings, priesters en profete. In die Nuwe Testament praat God deur sy gees in ons hart. En dan kan ons ook na hom toe gaan. En wat ek by hierdie vroutjie leer, die eerste ding is, maak jou behoefte aan die Here bekend. Gaan na die Here toe. Hebreërs 4:16 sê, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat die barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd. Wat is die regte tyd? Is God se tyd. Gehelp te word.
Daar's 'n regte tyd en dis God se tyd om gehelp te word. Vir jou is dit dalk laat, maar vir my God is dit nooit te laat nie, want hy's die skepper van tyd. Vanmôre wil ek vir jou sê daar's 'n regte tyd. Moenie moedeloos raak as jy nie sien God daag op nie. Hy's mighty slow but never late. Hy's nooit laat nie. Matteus 7:7 tot 11 sê: Bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal klop en vir julle sal oopgemaak word. Dan sê hy vers 8, want elkeen wat bid ontvang en hy wat soek vind en vir hom wat klop sal oopgemaak word. Of watter mens is daar onder julle wat as sy seun hom 'n brood vra aan hom 'n klip sal gee? Wie sal vir sy kind sê, soek jy 'n broodjie? Al graad 1 seentjie kom en hy stap die eerste dag in sy graad 1 klasie in en hy weet sy mamma het vir hom 'n broodjie gepak in sy lunchbak of sy lunch in sy pakkie en hy maak hom oop en dis toe 'n mooi klip. Wie sal dit doen? My mamma gee klippe. Nou die woord sê, wie sal dit doen? Nie een van ons sal dit doen nie. Of watter mense wat dit sal doen. Of hy sê, en as hy vir 'n vis vra, en dan maak hy ook hy oop, my mamma het vir my 'n vis gegee, en maak hy oop en kry 'n slang. Wie sal, dis nie eens menslik logies nie, as ek reg as ek dit sê. Dan gaan hy verder, dan sê hy slang sal gee. As julle wat sleg is, nou, ek weet nie of jy agtergekom het, die mense is maar sleg hoor. En hiersoos, die Here weet meer as ons almal wat in ons hart aangaan. As julle wat sleg is, dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee. Hoeveel te meer sal julle Vader, wat in die hemel is, goeie dinge gee aan die wat hom bid. O, ons het 'n goeie Vader, mense. Hy wil vir ons goeie dinge gee. Hy wil nie jou lewe verwoes nie, hy is 'n goeie God. As jy vir 'n brood vra, sal jy nie 'n klip kry nie. As jy vir 'n eier vra, sal jy nie 'n skorpioen kry nie of 'n slang kry nie. Hoeveel te meer kom elke goeie gawe kom uit die hand van die Here. Nou vanmôre moet jy dit sien. Jy moet vanmôre kan sien. Jy moet jou behoefte aan die Here bekend maak, soos hierdie vroutjie haar behoefte aan Elisa bekend gemaak het. En derde ding is wat belangrik is, jy moet jou leegheid besef. Jy moet besef jou leegheid en dan moet jy iets doen. Daar was 'n opdrag gewees van die profeet. En die opdrag was, gaan kry empties. Gaan kry leë kruike. En bring die leë kruike in geloof. Ek sien hoe hardop hulle die seuns na hulle bure toe. Hallo oom, het oom 'n leë kruik? Van wat seun? My ma soek hom. En ek sien bring hy. En ek sien hulle kruike gaan haal oral. En hoe almal vir hulle die empties gee. Want die empties het nie waarde gehad nie. Dis is soos jare terug nie. Jare terug as jy 'n empty Coke bottel ingevat het, dan jy dink 20 sent gekry, as ek reg kan onthou. Wie onthou dit? Dan jy 20 sent gekry of 40 sent of wat ook al. Maar vandag, ja, net jy Switch gekoop daarmee. Ja, want jy die empties mee Switch gekoop. Wie onthou daai tye? Die goeie ou da, nou vat jy jou plastiese bottels terug en dit beteken niks vir jou nie. Jy gaan dalk recycle, maar jy gaan nie die voordeel daarvoor sien. Nou weet jy, hierdie vrou verstaan nie, toe sy die empties terugkry, toe sy die kruike kry, toe was God besig met 'n wonderwerk. En die Here sê, kry volgens soveel as moontlik, volgens jou behoefte. Partykeer is geloof om iets te doen wat nie sin maak. Om empties te gaan haal. Gaan haal hulle net. Ja, ek voel nou simpel. Gaan haal hulle net. As die Here vir jou sê jy moet iets doen, doen dit net. Al voel dit vir jou hoe onmoontlik en onbenullig, doen wat die Here sê. Besef dat jou leegheid is God se plek van deurbraak. Daai kruike gaan vol olie word. Amen. Nou Catherine Kuhlman het gesê,
Lord, if you can use nothing, use nothing. It's me. As jy niks kan gebruik, jy gebruik niks nie, dis ek. En ek wil vandag sê, Spurgeon het gesê, as jy jou lewe gee, vul God dit met die bonatrieke. God wants our emptiness. Spurgeon het gesê, God wants our emptiness. God soek jou leegheid, hoor. God soek jou plekke wat jy nie vir mense wil wys nie. God soek daai emptiness. Want in daai emptiness kan God dit volmaak en hy kan 'n wonderwerk doen en hy kan die volle eer kry daarvoor. Hy soek daai plekke van emptiheid. Daai plek waar jy sê, Here, maar finansieel is ek besig om onder te gaan. Daai plek waar jy voel my verhoudings val uit mekaar uit. Die Here soek dit vanmôre. Nou maak vanmôre en dadelik afsluit. Nadat jy daai emptiness gekry, daai kruike gaan haal het. Weet jy toe hulle begin daai olie ingooi, toe die Here vir gesê of die vrou het gegaan en sy die deur agter haar toegemaak. Imagine sy die deur oopgelos. Kom die bure. Ek wonder wat gebeur nou hierso. Hey, dis my kan daai. Kom nou soek ek kom terug hoor. Partykeer moet jy die deur agter jou toemaak. Jy moet die deur agter mense se opinies toemaak. Jy moet die deur agter jou verlede toemaak. Jy moet die deur toemaak van jou denke en jou manier van dinge doen. Jy moet daai deur toemaak. Partykeer moet jy net dit toemaak en sê ek gaan nie daarna kyk en daarna dink nie. Ek gaan net olie gooi. Ek gaan net olie gooi. En as ek olie gooi, gaan die Here vir my deur kom. Maar partykeer los ons 'n deur oop en ek noem daai deur my planne. My manier van dinge doen. En weet jy, partykeer moet jy die deur toemaak en sê, Here, ek het nie meer 'n plan. Ek's planloos vandag. Ek het my manier van dinge doen gelos. En as jy dit doen, weet jy wat gaan die Here doen? Hy gaan die olie vat en hy gaan ingooi. Wie sê die Here moet olie ingooi? Ek wil hê die Here moet olie gooi. Want olie is deurbraak. Jy kan alleenlik net gee wat jy nie het. En weet jy wat, as jy nie, jy kan alleen nik gee wat jy het, en weet jy wat jy nie het nie, gaan die wêreld nie verander, maar as jy gee wat God vir jou gee, dan gaan die wêreld om jou verander. Amen. En ek wil vandag sê, maak jou emptiness, gee jou emptiness vir die Here, laat hy het vol maak, so dat jy kan gee wat God wil hê jy moet gee. En vanmôre die enigste manier is om eerlik te wees oor jou emptiness. Vir party mense is dit geld. Vir ander mense is dit hulle hele lewe val uit mekaar uit, want hulle verhoudings val uit mekaar uit. Vir ander mense is dit net plain weg, jy het nie meer hoop vir die lewe nie. Jy is so depressief, jy is so moedeloos, jy is so plat geslaan, dat jy eintlik nie meer voel, daar's iets om te gee. Maar die Here sê, kyk 'n bietjie wat in jou huis is, hoor. Kyk 'n bietjie wat om jou is. Kyk 'n bietjie wat daar is. Al is dit net 'n bietjie kruikie olie. Al is dit net, okay, ek leef nog, Here. Ek staan nog elke oggend op. Dis 'n begin. Dis 'n begin. En begin daai kruikie bring na die Here toe. Begin daai bietjie bring na die Here toe en gaan haal die kanne en sien hoe die Here vir jou bonatuurlik begin te voorsien op elke gebied. Amen. Wie sê, Here, ek gaan kanne bring? Amen. Al lyk dit nou hoe dom. Hoe lyk dit nou hoe stupid vir jou buurman? Leek kan. Wat wil hy met dit doen? Al voel jy simpel, vergeet van wat mense voel. Gaan haal die kanne wat God vir jou sê, sodat hy dit met olie kan vul. Amen. Amen. Kom ons staan op en ons bid saam. Here, ek weet U wil bonatuurlik voorsiening in hierdie gebou losmaak vanmôre. Maar dit is tyd om die kanne te bring en die deur agter jou toe te maak van wat mense sê. Mense het opinies, maar wat's God se opinie? Here, U woord sê vra en vir jou sal gegee word. Soek en jy sal vind. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Here, as U sê ons vir 'n brood vra, sal ons nie 'n klip kry nie. As ons vir 'n eier vra, sal ons nie 'n slang kry nie. Hoeveel te meer sal ons hemelse Vader vir ons goeie dinge gee vir die wat vra.
Nou bring ons ons leegheid na U toe, Here. Ons emptiness. Lord, we bring our emptiness. And sometimes in the emptiness, there must be faithfulness. And the faithfulness means that you must maybe go and ask the people around you. Moet jy dalk gaan vra vir wessels, jy moet kruike gaan kry. Al voel dit hoe moeilik. Miskien moet jy vir iemand sê, sorry, ek het klaar met jou op pad gestap. Die Here sê, ek kan nie nou meer verder met jou stap nie. Jy mag nie saam met my eers verder gaan nie. Of dalk sê die Here, iemand moet jy inneem. En jy moet na iemand toe gaan en sê, hoor die Here sê, ek en jy moet saam dalk in besigheid gaan. Maar jy moet seker wees dat dit die kruik is wat die Here sê. Jy moet seker wees dat dis die kruik wat God sê. En Here, ek wil vandag enige Ismael wat mense weerhou om by die kruik uit te kom, wil ek breek in Jesus naam. 'N Ismael gedagte wat mense opgewek het, 'n vleeslike gedagte wat hulle nie ontslaag kan raak nie. Nou leef hulle met daai Ismael. Ek wil vra Here, laat die Ismael verwyder sal word, laat die kruike kan aankom, Here. Dat die kruike van oorwinning kan inkom, Here. Dat die olie gegooi kan word, dat die deurbraak kan inkom. En dankie, Here, vir die olie. Dankie, Here, vir die voorsiening. Dankie, Here, vir die goddelike, bonatuurlike voorsiening. Ek wil vra, Here, mense gaan begin droom. Wat is die kruik? Hulle gaan begin droom, wat is die kruik? En Here, as hulle die kruik sien, gaan hulle dit begin doen. En dit gaan... Here, dit gaan vir hulle seën bring, 30, 60 en 100-voudig. Dankie, Here, vir die kruike. Here, maak kruike los in hierdie gemeente. Here, en maak die kruike los, sodat die olie kan inkom, Here. Die olie kan inkom, Here. Ons bid dit in hierdie oomblik, Vader, in die naam van Jesus. Amen. Ek wil vir jou sê, kruik het dalk niks waarde in jou hand nie. Maar in God se hand is dit jou deurbraak. Is dit waar? In jou hand is dit 'n empty, maar in God se hand is dit die deurbraak tot die volgende seisoen. En Here, bring die kruik ons. Bid daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Amen. Prys die Here. Ons gaan afsluit met hierdie gebed wat ons elke week bid. Maar ek wil jou reeds nooi vir vanaand. Ons gaan vanaand verder met ons reeks oor die Engels praat van generosity. Generosity is seker so belangrik om dit te verstaan, sodat God se deurbraak ook in jou lewe kan kom. Ek nooi jou vanaand, ons begin 6:00 vanaand. Amen. Kom ons bid hierdie gebed saam, wat ons elke week bid. Amen. Ons wend onsself na die noorde, die ooste, die suide en die weste. Ons verklaar dat 40 gesinne maandeliks by Brandpunt gemeente gevoeg sal word. Ons doen dit doelbewus en ons weet waarom ons dit doen. Want alle mag en gesag is aan ons gegee in Jesus naam. Ons spreek teen die owerhede, die magte, die bose geeste in die lig. Laat los die siele wat in die Brandpunt gemeente gevoeg moet word. En ons dankie nou vir die oomblikies in die oes in die naam van Jesus. Amen! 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 Sê gou vir jou stoel langs jou, hier kom 'n sitplek, die leesstoel. Hier kom iemand sit en praat gou met jou stoel en sê dankie, daar gaan iemand sit. Amen, prys die Here. Baie dankie, mag jy 'n geseënde dag hê verder. Amen. Ons visie, Jesaja 60 vers 1 tot 3 en Jesaja 61 vers 1 tot 3. Ons is 'n lig vir die nasies wat God verheerlik, verlossing vir almal, troos, genesing en herstel. Ons missie, Efesiërs 4 vers 11 tot 12, die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Ons strategie, Matteus 28 vers 19, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons waardes, God, groei in jou verhouding met God. Mekaar, groei in jou verhouding met ander. Die wêreld, dien saam met ander. 2024 se tema is die jaar van hoop. Hier is 5 stappe van groei wat jy kan volg om jou geestelike lewe 'n hupstoot te gee. Stap 1, hartpunt. Stap 2,
Connectie. Stap 3, volg. Stap 4, ontdek. En stap 5, dien.